My naam is Ryan Clark en ek werk vir Echo. Ek is die laagperdekrag produkbestuurder vir Afrika. Vir Echo gaan Massey Ferguson oor die oorspronklike trekker. Soos wat die kykers sal weet, Massey Ferguson was die ontwerper van die moderne trekker vanaf die 3-punt, die 4-wieldryf, die selfaangedrewe stroper. So Massey Ferguson is 'n handelsmerk wat sal ek sê die voorfront van tegnologie altyd draai, toets en stoot. Ons is nooit gelukkig met wat ons het nie. Ons wil altyd kyk waar kan ons dinge verbeter, waar kan ons die lewens van boere vergemaklik en meer geld in hulle sak op die einde van die dag steek. En soos wat ons kan sien met ons hele reeks produkte, ons is altyd half op die voorfront en ons probeer daai voordeel, daai tegnologie, probeer ons aan die kliënt offer teen 'n baie bekostigbare prys. Ek is Nardo Skutte, die produkbestuurder vir hooi toerusting by Echo Afrika. Nie net is Massey Ferguson die oudste trekkervervaardiger in die wêreld nie, ons bied ook nou 'n volledige reeks hooi toerusting wat elke boerdery kan pas. Onder die Massey Ferguson naam bied ons 'n volledige reeks snymasjiene, harke en tedders aan, asook enige baler van 'n klein blokkie baler reg deur die ronde balers, variërend en vaste balkamer, asook groot vierkantige balers. Natuurlik wat altyd saam met die ronde balers werk, as jy ronde bal kuilvoer maak, dan het ons ook 'n balrapper wat saam met jou kombinasie van balers sal werk. Een van ons trotste produkte wat geen bekendstelling nodig het nie, is die Massey Ferguson 1840 baler. Die klein blokkie baler is alom bekend en baie uniek en jy sien hom dadelik raak tussen enige ander baler. Die grootste verkooppunt op hom is sy inlyn ontwerp en natuurlik ook die hidroliese balkamer. Dit gee vir jou ontsettende hoë kapasiteit en 'n baie gerieflike ervaring as jy met die baler werk. Ons by Echo en Massey Ferguson is baie trots om 'n nuwe promosie te loods vanaf die 1 Februarie. So vir kliënte wat nog altyd gedroom het om 'n Massey Global te besit, kan nou na 'n handelaar te kom en 'n prima minus 5% afslag op hulle rentekoers verwag. So ons is baie opgewonde en ons glo ons gaan nog baie van hierdie units uitstoot in 2023. So vir enige verdere inligting op ons volledige reeks hooi toerusting, besoek gerus die naaste handelaar of besoek ons webtuiste by masseyferguson.co.za waar jy enige inligting kan kry van die brosjure tot 'n kwotasie aanvraag.